Die Springbokke is terug in aksie die naweek en hulle speel teen Japan in Londen. En tipiese weerdae gaan dit bewolk en reënerig wees oornag tot Saterdagoggend. Later klaar die reën op, maar dit bly bewolk en koelerig met 'n ysige suidwestewind wat waai. Dit skaal kans van ligte reën tydens die wedstryd. Sterkte Bokke, kom ons kyk nou of jy gaan kan braai die naweek. Ons het ook op die 1 November 'n koue front wat heelwat koeler weer en ligte reën gaan inbring vir die suidwes. Hy verswak daarom vinnig en beweeg suid, maar voor hy front het ons ook 'n trog wat strek oor die noordooste en gaan nog 'n storm weer bring, veral oor die ooste van KwaZulu-Natal. Dit sluit in Mpumalanga en dele van KwaZulu-Natal. Net enkele reën en donderbuie in die voorspelling vir die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, en soos genoem gaan daai front reën aanvanklik bring vir die suidweste. Hy beweeg vinnig oor die kusgebiede met ligte reën oor die suidkus. Dan Sondag agter daai koue front het ons 'n hoogdrukstelsel wat heelwat koeler weer, wolke en reënbuie inbring vir KwaZulu-Natal. Nog stormweer sal beweeg oor die noordooste. En ons kan sien ons model tel hierdie pink kol op daar oor die grensgebiede van Gauteng, Limpopo en Mpumalanga. Paar van daai storms in die omgewing kan hewig raak. Asseblief wees waaksaam met ook verspreide reën en donderbuie wat verwag word oor Limpopo en Mpumalanga en die reën wat opklaar in die weste. Maandag is dit heelwat warmer hier in die weste as gevolg van bergwinde, maar 'n meestal bewolkte en koelerige dag vir die noordooste. Die komende naweek agter daai koue front gaan dit winderig wees, veral oor die kusgebiede van Suid-Afrika, en Saterdag gaan 'n westewind ook bietjie optel oor die binneland en fris waai teen tye. Maar Sondag gaan die winde so bietjie kalmeer. Die suidewind tel weer op, fris tot sterk hier al langs die kus van die Noord-Kaap en ons buurland, en ook daai koelerige aanlandige suidewind wat ook gaan fris waai teen tye in KwaZulu-Natal en die Laagveld van Limpopo en Mpumalanga. Ons kan sien Saterdag as gevolg van daai front is dit koelerig hier in die suidweste, maar lieflike braai weer oor die res van Suid-Afrika. Dit is as daar nou nie 'n donderstorm oor beweeg nie. En dan Sondag gaan daai landige vloei koeler weer inbring vir die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal, dele van Mpumalanga en Limpopo, en dan sit nou weer warmer in die weste. Heel wat warmer Maandag in die weste as gevolg van die bergwinde, en dan is dit nou bewolk en koelerig teen tye daar in die noordooste en dit sluit in Gauteng. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer, geniet jou naweek.